Jy weet, ek wil vandag vir julle 'n reality check gee. Kom ons kyk dit na ons skole in Suid-Afrika. En ek wil hê vanoggend elke skoolhoof en elke bestuursliggaam van ons staatsskole moet vanoggend baie mooi luister of dit 'n laerskool is of 'n hoërskool of dit 'n wit skool is, swart skool, gemengde skool is. Ek wil hê julle moet baie mooi luister vandag. Satan speel met julle. Hoor wat ek vandag en die Here hoor wat ek vandag vir julle sê. Die Satan speel met julle. Jy weet ons staatsskole. Ons hou vas aan hoe kan ek sê die bestuursliggame hou vas. Ja, ek weet ons hou vas aan ons tale en hierdie skool is vir Engels en hierdie skool is vir Afrikaans. Hierdie ene is vir watter taal ook al daar is. Baie van ons skole is nie bang om hulle koppe uit te steek. Ons skoolhowe, ons beheerliggaam, ons onderwysers en onderwyseresse en selfs die kinders se ouers is nie bang om op te staan in dit wat hulle glo nie. Baie van hulle is Christene, baie van hulle gee die eer en erkenning vir God in hulle skool. Hulle open die jaar in die naam van die Here en ons geloof en ons Christenskap. Wat 'n goeie gebaar is, ek is 100% saam met en ek ondersteun dit ook 100%. Maar ek wil vanaf julle reality check gee, dat ons land is 'n demokratiese land. Kyk dit nou mooi, luister mooi wat ek vanaf julle sê. En dit is 66% van hierdie land se keuse gewees of van hierdie land 'n demokratiese land te maak. En so kyk ons na ander lande ook, reg oor die wêreld. En die demokratiese stelsel is, verstaan die rooi ligte aan so 'n stelsel is om te besef en weet dat almal het menseregte en elke geloof word erken. So die hemelse God word gelykgestel met aardse gode en daar's baie ander gode, daar's ander gelowe, boeddhisme, hindoeïsme, moslem, die islam gelowe, satanisme. Nou verstaan my punt baie mooi. Ek wil 'n reality check. Ek wil vandag vir julle wys hoe ernstig kan die dinge in Suid-Afrika nog raak. Veral as ons kyk na ons bestuurliggaam, beheerliggaam van skole en skoolhoofde en onderwysers. Ons sien hoe wetteloos die skole is. Daar's wette dat hoe kan ek sê gesag uit skole uitgehaal is. Die mag en hoe kan ek sê ons weet dat skole se hande dat die bestuur van skole se hande afgekap is omdat dit die wetgewing van die land is, demokrasie. Maar wat ek eintlik vandag vir julle wil sê, baie skole in Suid-Afrika staan onder die vaandel van Christen geloof en staan onder die vaandel van God Drie-eenig, Vader, Seun en Heilige Gees en hulle glo in Jesus en hulle staan omdat hulle glo daarin. Ek wil vandag vir julle sê, Satan speel met julle. Weet julle hoe kan die situasie nog meer en meer in Suid-Afrika verander? En dis hoekom ek hierdie video maak, om vir julle die erns daaraan te verduidelik. Dat weet julle wat, julle, die van julle wat in beheer staan van staatsskole, dat die hele situasie so negatief kan verander, dat julle julle geloof, julle God nie eerste kan stel in 'n skool nie, dat julle glad nie julle geloof op een of ander kind kan afdwing nie, of hy wit brein of swart is. Jy weet, jy kort een ouer of twee ouers of 10 ouers wat omdraai en sê, weet jy wat, ons staan nie vir daai geloof nie, ons staan nie vir daai God nie, ons is nie Christene, weet jy wat, ons is in die Hindoe geloof of in die Boeddhisme geloof en julle is besig om my menseregte te vertrap en die gelykheid van geloof, van demokratiese reg in Suid-Afrika is julle besig om te vertrap en te diskrimineer. En wie wat op grond van dit kan die mag van die skool, die beheerliggaam van die skool se monde toegemaak word. Want dit waaroor demokrasie gaan. Dit gaan nie oor 'n privaat skool. Jy kan jou eie privaat skool oopmaak en dan kan almal jou nou volg wat 'n geloof jy is. Daar het jy nog half gesê in 'n beheer want dit is onder 'n privaat skool. En waarvoor ons staan, waarin hulle glo. Maar as jy kyk na 'n staatsinstelling, staatsskool het ons gekom waar ons vandag is met baie geluk en deur die genade van God het ons uit baie van ons skole gekom waar dit is omdat ons nog steeds die vryheid van spraak het en die reg het om ons God te aanbid en dien
en natuurlik ons geloof af te forceer oor die gemeenskap, oor die kinders van daai skool en natuurlik outomaties die ouers. Baie is die Christen, ek dink baie verkies om miskien stil te bly en baie is ateëste wat glad nie glo nie. Maar ek wil vandag vir julle sê, sien julle die prentjie wat ek probeer inkleer, dat hierdie dinge nog baie baie erger kan word in Suid-Afrika. So wat ek eintlik tussen die lyne vir julle wil sê, ons sal moet regstem. Ons sal ons koppe moet reg instel, ons sal die vleeslike en geestelike aspek van ons keuses en besluite, onder wit, bruin en swart, sal ons goed en reg moet verstaan. Maar waar nie God, waar God nie is, is Satan baas. Ons sien die disrespek van kinders teenoor ouers, teenoor onderwysers. Daar is nie meer respek nie, daar is nie meer... Dit gaan moeilik in die skole. En ons kinders betaal die prys, omdat daar nie meer... Omdat die ouers, die onderwysers en die skoolhoof en die beheerliggaam se hande afgekap is. En ek wil vandag vir julle sê, ja, daar is skole wat het goed bestuur, daar is ander maniere om te tig en lyfstraf toe te pas, of nie lyfstraf het weggeval natuurlik deur hierdie regering, maar om dissipline af te dwing, daar is baie maniere om dit te doen, ek verstaan het ook. En ek wil vandag vir julle verduidelik, hoe ernstig kan dit nog raak, en wat die diepere vlakke ons nog kan inbeweeg, en hoe erg dit kan raak hier buitenkant. So dat jy kan verstaan, dat in 'n demokratiese bestel, of as dit kom by staatsinstellings, kan jy jou geloof nie afdwing op ander mense, nie maak jy saak weer wat jy is nie. En dit is die gevaar van demokrasie, en dit is die reality check wat ek vandag na jou toe bring. Nie omdat ek jou probeer dreig, of probeer vrees aan jou hand, jy probeer angst saai in jou hart nie. Maar dit is iets wat op my hart gedruk word, wat ek vandag met julle wil deel, dat julle dit knoop in die hart, die dag wanneer ons gaan stem, wat die geleentheid daar is, dat jy sal onthou van dit wat ek vandag vir jou sê. Want of jy nou 'n Christen is, of jy nie 'n Christen is nie, of jy ateëis is, wat jy ook al is, die kinder wat jy ontvang is gegee die jou deur God, ons skepper in die troonkamer in die hemel, die drie enige God. Hy is die skepper van hemel en aarde, hy die mens as beeld van God geskaap, en die kinder wat jy ontvang, seun of dogter, behoort aan hom, dit behoort nie aan jou nie, dit is net aan jou geleen. En op die manier hoe jy daai kind groot maak, gaan jy verantwoordelikheid vat, of het onder christelike waardes is, of jy die Bybel gehoorsaam ja of nee, en of jy absoluut niks glo nie, jou kind groot maak, en hy kan rondslaap en rondtoer, en volwasse mense en onderwysers en gesag bo hom behandel soos hulle wil, en net absoluut 'n lelike persoon uitdraai. Jy as ouer gaan pa staan daarvoor, jy gaan op einde van die dag, net soos Christene op die einde van die dag die prys betaal, jy gaan dit voel, as daar op die einde van die dag nie meer wetgewing in die land is nie, en ook nie in die skole is nie, wanneer alles uit mekaar uitval, gaan jy nie moet vra, hoekom dit gebeur nie, jy gaan automatisch op die stoel sit waar jy sit, en jy gaan op die einde van die dag deel wees van die probleem, so maklik soos dit, en dan wil ek graag, dit was nou maar net 'n reality check, dit wat die Heer op my hart lê, om vanoggend bietjie net oor die algemeen met almal te praat. Dan wil ek oor nog iets praat, en baie mense gaan nie hou van wat ek sê nie, ek glo ook nie baie skool, onderwysers en onderwyseresse en skoolhoofde en beheerliggaam gaan hou van wat ek sê nie, en dit geld vir elke skool, onder wit, bruin en swart. Luister baie mooi wat ek vandag vir julle sê, kinders is die roem van God se koninkryk, julle moet dit besef, julle moet weet, en om 'n skoolhoof te wees, 'n onderwyser of 'n onderwyseres, dit kom met absolute massiewe groot verantwoordelikheid. Ek wil vandag vir julle sê, ek het die voorreg gehad om so rukkie terug bietjie te atletiek te gaan kyk. Abond skole hier so in Pretoria, goeie atletiek, fantastiese atletiek. En ek wil vandag vir julle sê, ek het die voorreg gehad om met baie ouers te gesels rondom baie sake wat in ons skole aangaan, en ek wil vandag praat oor iets wat ieder en elk van ons raak, of jy wit, bruin of swart is, en dit gaan oor die koop van kinders, of het nou, het sy dit met atletiek is, het sy dit met rugby is. Ek wil vandag vir jou sê, ons gemeenskap is besig om dit te voel, ons kinders is besig om dit te voel, en jy wat in beheer staan van 'n skool, 'n skoolhof of 'n beheerliggaam, jy is deel van
'n rigting of 'n pad wat jy stap, wat kinders in die grond in vertrap word en verwoes word. En jy besef nie, jy is besig om 'n massiewe groot monster groot te maak en 'n probleem te skep wat jy op die einde van die dag aan die hande gaan byt nie. En wat ek daarmee bedoel, daar's 'n wenkultuur in skole om die beste te wees, die enigste en weet julle wat, dit gaan alles oor 'n wenkultuur, dit gaan oor wenners, dit gaan oor second place saks, as ek dit so kan stel, wat kinders van ander skole, van ander provinsies, seuns of dogters gekoop word, om nou deel van jou skool te wees, of het nou vir atletiek is, en of het vir rugby is, so dat jy op die einde van die dag as skool jou beel kan blaas, en jou bors kan uitstoot, en kan trots wees, en allemaal jou eer en erkenning gee, en jou op die skouer tik van wat 'n skool jy is. Ek wil vir jou sê, dis absoluut belaglik. Dis nie 'n kuns om al die beste kinders reg oor Suid-Afrika, elke provinsie te koop, teen wat jy ook al ouers mislei en verlei, of die kinders in koshuise indruk, daar breek jy in elk geval 'n huisgesin op. En wat jy nou vir daai kind voorsien, en of het nou skoolfonds is, of beurse is, of die beste afrigters is, of ek weet nie wat te goed het ook al, wat een skool jy ook al is, of het nou wit skool, of topskool, of wat het ook al in jou oë is, jy is deel van 'n probleem, omdat wenkultuur jou kop siek maak, dit maak jou kop siek, en jy dobbel eintlik met God se skepingswerk, en met sy kinders gebruik jy, as 'n tipe van 'n, ek wil amper sê as 'n ornament, jy dobbel met God, jy vuil kinders op, en jy maak 'n besigheid van kinders, as ek het so kan stel, want jy wil al die beste, omdat jy wenkultuur het, en nie kan verloor nie, en kinders nie kan leer wat is wen en verloor nie, koop jy nou die hele wêreld se beste kinders op, jy maak hulle deel van jou skool, of die beste rugby spelers, of hokkie spelers, of netbal spelers, en nou as jou skool dan op die einde van die dag eerste of tweede staan, in die A-bond, of waar jy ook al wil wees, dan laat dit jou nou goed voel, en laat jou die beste voel. En ek wil vir jou sê, dis nie 'n kuns om 'n dwaas te wees nie. Ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, dis nie 'n kuns om die beste te wees as jy al die beste koop nie. Ek bedoel, wat, julle haal die mooi uit rugby uit, julle haal die mooi uit atletiek uit, julle haal die mooi uit kompetisie uit, uit skole uit. En weet jy wat, die een ouer wat ek gesien het, die skrywe wat ek gesien het op sosiale media, weet julle wat, julle is indirek verantwoordelik dat baie kinders se karakter afgebreek word, en dat kinders op die einde van die dag die prys betaal vir absolute belaglikheid. Ek wil dit reguit op die naam noem, maar weet jy wat, as kinder word geleer om net te wen, nie te verloor nie. Weet jy wat, hoe deel kinders daarmee? Hoe deel kinders met teleurstelling? Weet julle wat, as kinder wat van laerskool af, 'n klein kind wat in graad 1 is, wat byvoorbeeld Ellis Park toe gaan of Loftus toe gaan, en eendag droom om 'n rugby speler te kan word, van die Blou Bulle of van WP of waar jy ook al is, daar's kinders wat met daai drome, met daai visie in hulle lewe, nou word hulle groot, en hulle van graad 1 af, begin hulle deur die skool kanale volg, en hulle droom om eerste span in die laerskool te kan rugby speel, of die beste atleet te kan wees op skool in die laerskool, en dan gaan jy outomaties voed die laerskole die hoërskole, verstaan jy, maak nou nie saak wat is skool, as jy in Centurion in 'n klomp laerskole het, voed dit natuurlik die hoërskole, of veronderstel om die hoërskole te voed, in Centurion byvoorbeeld, en baie van daai kinders, daai seuns en dogters se drome, het rarig een visie in hulle hart om een dag vir die eerste span hokkie of vir die eerste span netbal of vir die eerste span rugby te kan speel, en weet wat, miskien een van die top atlete in die skool te kan wees, verstaan jy, wat jy in jou graad of in jou ouderdoms hoe kan ek sê, wat jy die beste is, wat jy die beste atleet is, jy het visie, jy het drome daai kinders. En dan kom onderwysers en howe en beheerliggame, en hulle begin nou kinders koop van die Kaap af en van Durban af en van Bloemfontein af, en nou koop jy al die beste
atlete en die beste rugby spelers. En weet julle wat doen? Indirek trap julle op hierdie kinders se visie, trap julle op hierdie kinders se drome. En baie van daai kinders wat van laerskool af, nou voed die laerskool, die hoërskool, en dan daai kinders het 'n droom om te om vir die eerste span rugby byvoorbeeld te kan speel. En nou koop hierdie skool, hierdie beheerliggaam, hierdie skool, nou koop hulle van Johannesburg en van die Kaap en van Vrystaat en Noordwes, koop hulle al die beste atlete wat hulle nou identifiseer in verskillende skole en beloof groot beloftes en subsidies en allerhande goed. En weet jy wat, daai kind kom in jou kind se plek, kom hy en hy vat daai posisie oor, of het nou met atletiek is, en of het met rugby is, of netbal en hokkie. En ek wil vandag vir elke skoolhoof, vir elke beheerliggaam, vir elke gemeenskap, elke kind, elke ouer vandag sê, dit gaan ons almal aan die vingers byt. Ons is besig om 'n massiewe groot monster groot te maak. En dit gaan absoluut in ons gesigte ontplof, omdat ons 'n wenkultuur het. Ons leer nie ons kinders mee hoe lyk dit om te kan verloor en hoe om te deel met teleurstelling nie. Dit waaroor die lewe gaan, goed en sleg, jy moet kan leer. Dit is waaroor opvoeding gaan. En ek wil vandag vir jou sê, alles gaan nie net altyd om die beste te wees. Jy moet kan leer dat om visie te hê in die lewe. Jy weet as jy atletiek, as ons kyk na atletiek, as daar 20 atlete die 3000 meter hardloop, as daar altyd een wat eerste kom, en daar's een wat tweede kom, en een wat vyfde kom. Maar ek wil vandag vir jou sê, dis 'n spansport, dit is 'n, hoe kan ek sê, eervolle sport. Maar weet jy wat, op die einde van die dag, die persoon kan die eerste kom, as daar nie 20 atlete is wat saam deelgeneem het nie. En weet jy wat, God het ons allemaal uniek gemaakt, met ons eie DNA, met ons eie visie, met God se eie doel en plan vir ons lewens, seun of dogter. En ons moet mekaar kan respekteer. En weet jy wat nee, ons moet kan leer om dankbaar te wees. Hoor elke skoolhoof, elke beheerliggaam, elke kind, elke ouer vandag wat ek sê, ek wil hier moet stil raak, en maak nie saak hoe jy in jou gees en jou hart voel, of jy met my bots of nie, ek is nie om met jou te stry nie, ek is nie om te vermaan. Want ek wil vandag vir jou sê, maak ek jou oor toe vir 'n sekond, dan dink jy wat ek nou vir jou sê, daar's kinders hier buite, seuns en dogters, wat nie bene het nie, wat blind is, wat doof is, wat nie arms het nie, wat gebreklik is, wat alles in sy vermoë, hy of sy, alles in hulle vermoë sal doen om te kan doen wat jou kind kan doen. Al kom hy vyfde, al kom hy vierde, al speel hy vir die derde of vierde span rugby of hokkie. Weet jy wat, ons moet leer om dankbaar te wees. En ons moet deel wees van 'n oplossing, van 'n toekoms, dat ons kinders die beste geleentheid en kans gee. Ons moet nie deel wees van 'n probleem, dat ons kinders afbreek en vertrap nie. Ons is besig om 'n monster groot te maak. En so kan ek praat oor matriekafskeide, dat ons 'n absolute wig, wat die skole en die beheerliggame en die howe 'n wig bring tussen arm en ryk. Want daar's ouers wat baie geseend is, wat vir hulle kinders die beste kan gee, matriekafskeidrokke en karre en man geld en alles die beste gee. Maar ons vergeet, daar's kinders om ons, daar's mense om ons wat arm is. En weet jy wat, daai kinders moet kan kompeteer teen kinders wat ryk is. En ons ouers is besig om massiewe groot skade te bring tussen ons kinders. Ons skole, ons onderwysers, ons skoolhoofde, ons beheerliggame is direk verantwoordelik vir dit. Ek kan vandag vir julle sê, julle weet nie die skade wat julle besig is om te bring, want alles gaan oor die beste, die enigste, die mooiste. En alles gaan oor second place saks. En alles gaan oor om die beste te wees en hoe ander mense jou sien. Maar julle vergeet hoe God julle sien. En julle vergeet waarmee julle dobbel. Ek wil nie te lank hieroor gesels nie, maar dis iets wat op my hart lê. En dit is iets wat besig is om absolute massiewe skade te bring. En ek glo nie ons mense kyk reg daarna nie. Ek wil hê julle moet vleeslik daarna kyk, en dan moet julle geestelik daarna kyk. En ek wil hê julle moet empatie hê. Julle moet simpatie hê met die wat nie op dieselfde vlakke as julle is nie. Julle is binne besig om kinders af te breek. Julle is besig om indirek op kinders te trap wat nie dieselfde geleenthede het nie. Ons huise is stikkend. Daar's soveel egskeidings en soveel armoede.
Na, vooral na die COVID-19. Is soveel armoede hier buiten. En op die einde van die dag is ons skole besig om deel van die probleem te raak. Hulle maak dit nie beter as hulle so optree. So ja, dis iets wat ek wil vanoggend vir die skole gee, vir die beheerliggaam, om aan te ding. Net twee situasies wat op my hart gedruk het.